Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Sing out. Let it. Distant shores rejoice, clouds and thick darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. Fire goes before him and consumes his foes on every side. His lightning lights up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord. Before the Lord of all the earth, the heavens proclaim his righteousness, and all peoples will see his glory. Oh, we want to see your glory, God. Oh, God, we want to see your glory. You want to see his glory? Lift your voices. Lift your hands. We want to see your glory, God. Oh, send down your power. Oh, God, send your glory. We want to see you move in our generations, oh, God. Power. We
Loof die Here. Goed om vanoggend net weer saam met u te kan wees. Ek is dan weer so opgewonde om saam met u na die woord van die Here te gaan, sodat ons uit die woord van die Here gevoed kan word. Sodat ons weer aangedoen kan word met nuwe krag. Want die woord van God met ons is ook God met ons. En soos wat ons nou die woord van die Here gaan en 'n deel maak van ons lewe, so word God dan ook deel van ons omstandighede. Net die feit dat God altyd met ons is, moet vir my en u genoeg wees. Dit moet vir my en u gemoedsrus gee. En daarom is ek altyd opgewonde. Nie vir dit wat ek elke dag sien en hoor nie, maar wat my opgewonde maak, is om te weet dat God in beheer is van dit wat ek sien en dit wat ek hoor. Dit maak my opgewonde om te kan weet dat God vir ons is. En dit is dan my begeerte en my verwagting dat die Here ons weer ryklik gaan seën deur hierdie kort en kragtige gedagte. Kom, ek vra jy om net weer die oë vir my te sluit vir 'n oomblik. Kom, ons word net rustig voor die Here. Ons nooi die Here in ons lewe in. Ons vra nou al, ons sê, Here, laat hierdie woord vir my die antwoord gee. Groot is U God, onvergelykbaar. U goedheid ken geen einde nie. My gebed is dat ons as mens rus in U kan vind. Rus in die sin van die woord dat ons stryd aan U behoort. Dat ons met alle vrymoedigheid dan enige tyd na U toe kan kom. U het ons geskape om oor elke situasie te kan triomfeer. Geen berg is te hoog, geen stryd is te groot en geen geveg is te sterk nie, Here. U woord leer my dat Dawid na Goliat gestap het en hom maak verstaan het dat hy nie alleen is nie, maar dat U met hom is, Here. En indien U dan met Dawid was, glo ek dat U ook saam met ons sal wees wanneer ons Goliat moet vuis, Here. Dankie vir U liefde, dankie vir U teenwoordigheid. Kom en vul ons harte met vrede en met blydskap, sodat dit wat op pad is, dat ons dit kan oorkom. In Jesus wonderlike naam. Amen. Ek gaan u vra om saam met my so een of twee lekker koortjies te sing voordat ons na die woord van die Here toe gaan. Kom ons geniet selfs hierdie saam sing vanoggend, want dit is ook nodig. Ons het nodig om die Here te loof en te prys. Al gaan dit nie goed nie, glo my, dit maak 'n verskil in ander mense gemoed. Dit gee jou somme weer 'n ander uitkyk oor die lewe. Amen. I'll raise a banner.
die Here. Nou ek gaan u vanoggend bedien uit 2 Konings 3. Maar voordat ons na die woord van die Here gaan, moet ek u die versekering gee. U moet weet hoekom sekere goed ons pad langs kom. Ons het verlede week gehoor dat ons siektes en tekorte kan oorkom en dat daai goede tog na ons toe sal kom. Maar ons moet dit nie sien as 'n straf nie. Want die disippels wou by die Here geweet het, hoekom was daai man blind gebore? Hulle het gevra, is dit hy wat gesondig het of is dit sy ouers? U is bekend met die verhaal. U sien wanneer dinge nie altyd verloop soos wat ek en u dit sien nie. Wanneer dinge verkeerd gaan, soek ons altyd die oorsaak by onsself en miskien by iemand anderste. En die eerste ding wat altyd in 'n mens se gedagte opkom is hier nie sonde betrokke nie. En hier kom die Here en hy gee vir die disippels die versekering dat daardie blinde man, hy of sy ouers, nie een van hulle gesondig het nie, maar dat dit wat met hom gebeur het, sy omstandighede, my en u omstandighede, die Here wil dit gebruik sodat hy eer kan kry deur dit. Nou vanoggend se verhaal is iets wat van die teenoorgestelde. U sien, want ons optrede kan veroorsaak dat ons somtyds deur 'n stryd gaan. Dat God sy beskerming van ons onttrek. Ons optrede kan ook maak dat God sy gees van ons onttrek. En miskien verskil jy van my. Moet nooit dink dat God nie bewus is van ons optrede nie. Alle seëninge, alle blessings, alle beskerming, alle oorwinnings kom van die Here. En die volk van God moes dit geweet het. En ek en u moet dit ook weet. So alle voorregte, alle beloftes is gekoppel aan ons getrouheid aan die Here. En wat ons ook al doen, moet tot eer van die Here geskied. So met elke belofte wat God aan ons maak, kom daar 'n mate van verantwoordelikheid. En wanneer die verantwoordelikheid veronagsaam word, dan onttrek God die voordele. Waarheen is die Here vanoggend met ons op pad deur hierdie boodskap? Kom ek maak dit vir u maklik. Elke belofte is gekoppel aan 'n voorwaarde. Jy moet die Here, jou God, lief hê met jou hele hart. En Deuteronomium 6:18 sê, en jy moet doen wat reg en goed is in die oë van die Here, dat dit met jou goed kan gaan en jy kan inkom en in besit neem die goeie land wat die Here aan ons vaders met 'n eed beloof het. So die Here kom in teendeel en die Here sê, as julle hierdie beloftes van goedheid en guns wil geniet, dan moet ek en u by God bly. Hierdie is een van God se beloftes oor ons lewens as kinders van God. En dit is nodig vir ons om ten volle te verstaan wat God aan my en u voorhou. Jy moet die Here jou God dien, jy moet die Here jou God lief hê en jy moet gehoorsaamig wees aan die Here. Dan kom die Here dan sê hy, moenie agter die verkeerde goed aanloop en dan nog die goedheid en die guns van God verwag nie. Miskien stel ek dit so bietjie anderste vanoggend, maar ek wil hê jy moet hoor wat sê die Here. Hy kom ook in Deuteronomium 6 vers 15. Hy sê, want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die troon van die Here jou God nie teen jou ontvlam
en hy jou van die aarde verdelg nie. So vir oggend gaan die gedagte gaan oor God se beloftes en my betrokkenheid, my getrouheid, my liefde, alles wat daarmee saamgaan teenoor die Here. Nou die tema is ook dan die voordele van God se goedheid. Die voorregte wat Israel geniet het, was aan hulle getrouheid gekoppel. Hulle was dan ook gesien en hulle was bekend onder die ander nasies as kinders van God. Hoe, aan wat het hulle dit gemeet? Wel, Israel het hulle eie land in besit geneem. Hulle het God se beskerming geniet. Daar was 'n standvastigheid in hulle land. Daar was vrede en daar was voorspoed. En al hierdie wonderlike voorregte was gekoppel aan julle moet die Here julle God vrees. Julle moet hom lief hê en julle moet hom gehoorsaam mag wees. En daarom het die ander nasies hulle beny maar ook vervolg. So die gevolg was dat daar altyd konflik tussen God se kinders en die ander volke was. En tot vandag toe is daar konflik tussen mense. Dit het goed gegaan met God se volk totdat hulle agter die lekker en die verkeerd van sonde gegaan het. Kom lees nou saam met my in 2 Konings 3. En ek gaan van die versies lees en van die versies gaan ek net so vir ons opsom, so bly by my, u kan altyd weer gaan lees. Vers 1 sê, en Joram, die seun van Agab, het koning geword oor Israel in Samaria in die 18de jaar van Josafat, die koning van Juda, en hy het 12 jaar geregeer. En hy, Joram, het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, maar nie soos sy vader en sy moeder nie, maar hy het die kliparef altaar van Baal verwyder wat sy vader gemaak het. So as ek na hierdie versie kyk, dan merk ek dat Joram was nie so erg soos sy pa en sy ma nie. Maar hy het nog steeds verkeerd gewandel voor God. En die woord van God sê dat hy sonde aangekleef het en nie van dit wou afwyk nie. Nou moet jy let wat gebeur. Die koning van die Moabiete het dit te hore gekom. En omdat sonde skeiding tussen ons en God bring, het die Moabitiese koning besluit om Joram en sy mense aan te val. Want kyk, nou staan hy alleen. Die oomblik as jy uit God se wil uit beweeg, bevind jy jou op 'n eensame plek. En dan sê vers 7 vir my, Joram het gaan hulp soek by koning Josafat, die koning van Juda. En hy vra vir hom die volgende, hy sê, sal u saam met my of met my trek teen die Moabiete, want ek wil gaan teen hulle gaan veg. Jy sien, hy het sy toevlug geneem na Josafat, want hy het geweet dat Josafat die Here geken het. As God met jou is, sal selfs jou vyande by jou kom hulp soek. En intussen het die koning van Edom ook by hulle aangesluit, want hulle het die pad gevat om die Moabiete aan te val deur die woestyn en by Edom verby. Vers 9 sê vir my, maar na 7 dae het hulle water opgeraak, want hulle was in die woestyn. En hulle besef dat God nie meer met hulle was nie. Dadelik besef hulle, hier is fout. En dan lees ek in vers 11 dat Josafat vra, is hier 'n profeet van die Here dat ons deur hom die Here kan raadpleeg? Toe antwoord een van die konings van Israel se dienaars en sê, hier is Elisa,
die seun van Safat, wat water op die hande van Elia gegiet het. Ons moet die story nou mooi hou. En dan sien ek in vers 13, maar Elisa het aan die koning van Israel gesê, wat het ek met u te doen? En dan kom hy en dan maak hy die volgende stelling, hy sê, ga na die profete van jou vader en die profete van jou moeder, want dit is ons op hulle wat hulle vertrouwe. Hoekom kom julle dan nou na my? Waar is julle gode dan nou? En is so asof daar een rustigheid kom, en toe vra Elisa dat die sitterspelers op die snare vir hom kom speel. Is een mooi gedachte. Jy sien, maar hy die hand van God gesoek, en muziek, lofprys en aanbidding, bring God nader aan jou. En dan lees ek in vers 16, en hy het gesê, so spreek die Here. Nou ter die vrymoedigheid. Hy sê, maak hierdie dal vol gate. Hulle was mos nou in so vallei in die woestijn, en hy sê, grauw vir julle gate, maak vir julle dalle, want so spreek die Here. Julle sal geen wind sien nie, en julle sal geen reën sien nie, en toch sal hierdie dal vol water word, sodat julle self en julle vee en julle ander diere kan drink. Want wat wil die Here vanoggend vir my en u sê? Al sit ons in 'n droogte, al bevind jy jouself in 'n dal, as jy die Here 'n kans gaan gee, as jy die Here gaan beginne prys in jou omstandighede, gaan God vir jou die uitkoms bring, gaan God vir jou 'n blessing stuur. Daar hoef nie tekens, reën, wolke te wees nie. Nee, ons hoef ook dit te sien nie. Jy gaan wel God se belofte sien, ja, as ons net vir oggend die verkeer uit ons lewens kan haal. En as ons maar net weer uit hierdie verhaal kan besef, dis nodig vir my en u om naby God te bly, om terug te keer na die Here toe, dan sal God vir ons hierdie geveg verder vat. Ons uitkoms is veel nader as wat ek en u dink. Dit lyk nie goed nie. Dit klink nie goed nie. Maar as God met ons is, sal ek en u die goedheid van die Here weer sien. Ons is geroep as oorwinnaars. Ons is geroep om te oorwin. Jy kan vanoggend teen jou reus opstaan. Jy kan vanoggend teen die verkeerd opstaan. Ek glo wat die Here vir my sê. Hy sê, maak jouself gereed, hier's 'n blessing op pad. Joram het by Josafat uitgekom. Ek en u het ook nodig om by die regte mense uit te kom. Josafat het God geken. Jou deurbraak, my deurbraak lê vanoggend in die mense wat lief is vir die Here, nie in die wêreld nie. Kom man, kom vrou, kom ons staan net weer op en ons keer terug na die plek waar ek en u was, daar waar lewe is. Want as God vir my is, wie kan teen my kom? Ek wil amper vir ons 'n uitnodiging maak. Ek sê, kom uit die woestyn uit, kom uit daai toestand uit, kom uit daar waar jy jouself nou verkeer. Want God wil vir jou nuwe water gee, nuwe wyn gee. Mag hierdie gedagte u bemoedig, mag hierdie gedagte u optel. Ek wil sê, soos hy koortjie sê, daar is hoop vir my in u. Nie in die wêreld nie, maar in Christus Jesus. Kom ons sluit net ons oë. Here, dankie dat ons u ken. Dankie dat ons u ken as die God van Abraham, Isak en Jakob. Al sou die vyande teen ons kom, ons oorwinning is in u. Dankie dan weer eens, Here, vir die voorreg wat ons gehad het om na u woord toe te gaan, Here, en net weer opnuut te besef
Ons is kinders van U, uitgekies, Here, geroep by die naam. Word U dan verheerlik. Wees U die naprediker, Here. Ons vra dit in Jesus wonderlike naam. Amen. Baie dankie dat jy weer eens ingeskakel het. Mag jy die Here geniet. Daar is uitkoms. Daar is lewe. Daar is hoop. Ek wil sommer maar net sê, geniet die Here. Mooi loop. Tot ons weer gesels. God bless.